En ek moet bieg, 'n storie wat my baie na in die hart lê. Ek is 'n verskriklike groot aanhanger van Namibiese films. Ek glo ons het 'n verskriklike sterk filmbedryf vir as jy kyk na die gehalte van die films wat ons oplewer, vir hoe klein land ons is, vir hoe min befondsing ons filmmakers kry. En dan nou die Museumvereniging van Namibië wat vra filmmakers, filmliefhebbers, nou soos ek moet dalk daar gaan aanklop, om te help om 'n argief te skep van Namibiese film. Ja, van 1990 af, nee, van ons onafhanklik geword. Ja, na onafhanklikheid, om tred te hou met, jy weet, Namibiese ontwikkeling, verskeie aspekte van ons ontwikkeling. En film nou natuurlik so 'n mooie manier om daai sosio-ekonomiese goed vas te vang. Dis dokumente eintlik maar, ja. Ja, al is dit fiktief, dit vang 'n manier van lewe vas en 'n manier van praat vas. Wonderlike projek. Ja, so as jy so passievol is oor Namibiese film soos ek, gaan maak 'n draai by die museumvereniging of kontak hulle daar, daar is 'n e-posadres info@museums.com.na.